Lina, dit was baie opgewonde vir my. Ek was baie opgewonde om in jou klas te wees die verlede week. En die kinders het so mooi opgetree en hulle het so baie geken. En ek het vir jou gesien hoe jy die woordeskat so uitbrei vir hulle. Sê vir my, wat verstaan jy as ek sê, wat is woordeskat? Wel, Poosje, vir my, woordeskat beteken, dis die woorde en dit is die idiome en dis frases wat die leerlinge gebruik. Ja, en hulle het die mooiste woorde gebruik, nee. Want definitief. Jy het vir het modelleer. Definitief. Ja, en ek wil net vir jou vraag, waarom is het so belangrik dat een kind een uitgebreide woordeskat moet hê? Vir uitgebreide woordeskat, Poosje, behoort die kind te kan hoor wanneer jy die woord sê. Die kind behoort ook die woord te kan skryf wat jy aan die kind oorgedra het. Die kind behoort ook daar die woord te kan lees en natuurlik is die uitspraak die belangrikste. Kan jy 'n voorbeeld vir ons gee? Bijvoorbeeld soos een woordje soos, ons het verlede week gehad, Floise partijkie. En ek het toe gehoor, een kindje sê, Floise partijtjie. En toe het ek het reggestaan, toe sê ek vir haar, ons sê nie partijtjie nie, ons sê partijkie. En nadat het sy dit reggestel? Nadat ek dit reggestel het, het sy dit toch te oulik vir my gesê, Floise partijkie. So dis die uitspraak, wat van die... Die betekenis van die woord. Om die betekenis uit te bring, moet die kind daarom daar die woord te kan skryf. Mm-hmm. Die kind behoort het in een sin te kan gebruik. Ja. Dit is ook baie belangrik. Baie belangrik. Want ek het verlede week ook, daar is, die ander kind het ek gevra, toe ek vir vra, het jy al ooit een partijtje gehad? Toe sê sy vir my, nee, juffrou, ek het nog nooit een partijtje gehad nie. Maar ek het vir aan haar verduidelik, wanneer jy elke keer vir jaar, dan vier jy moes jou verjaarsdag en dan is daar moes altyd een partijtje en nie een partijtje nie. Want dit is partijtje is moes spreektaal, streektaal. Ja, nee? Maar die rechte uitspraak is baie belangrik. So van wat jy nou gesê het, Lena, kan ek sê, as ons woordeskat gebruik of woordeskat, die betekenis van woordeskat is woorde wat ons verstaan, nee? Dis woorde wat ons kan hoor, dis woorde wat ons kan skryf, en dis woorde wat ons kan lees, en dis woorde wat ons kan uitspreek. En die uitspraak is belangrik. Ja. En die funksie van die woord in die sin is baie belangrik. Soos byvoorbeeld ek kan vir die kind vra, waarom sê ons Floy wil 'n partytjie hê? En dan kan ek vir die kind sê, die funksie van hê beteken, dit is iets wat hy graag wil hê. En nie net iets wat hy aan gedink het nie. Dit is iets wat hy graag wil hê. In ons basiese lewe ook, as ek sê ek wil graag 'n motor hê, dan gaan ek iets daaromtrent doen, ek gaan my finansies by mekaar kry, sodat ek daar die motor kan kry. Vir 'n partytjie, wat wil ons sê, vir 'n partytjie, daar moet 'n koek wees, daar moet presentjies wees, daar moet ook ander bybehore wees, soos byvoorbeeld op die koek moet daar kersies wees. Waarom gaan daar kers op die koek wees? Want die kers moet uitgeblaas word. So net van een story kan ons hulle woordeskat uitbrei. Soos kersies, versieringsballonne, ballonne, en die koek, en allemaal wat daar sing, veels geluk, lewe maaikie. So ons brei nou hulle woordeskat uit. So as die kinders nou woorde leer, noem ons het dus die breedte of die grootte van hulle woordeskat. So wat beteken breed of groot? Breedte of grootte van breedte beteken hoeveel woorde die kind ken. Byvoorbeeld in graad 1, aan die einde van die jaar, behoort leerlinge ten minste 400 sigwoorde te ken.
En dis baie nou, hoe doen een mens dit? Sigwoorde, sigwoorde is een woordje wat die kind net behoort te ken. Dit is nie een langer woord wat ons kan opbreken in lettergrepen nie, soos die, hy, is, en ek, en Dit is die klein woordjes wat die kind behoort te ken. Hy behoort het net te kan scan, kan kyk en te kan sê. En die woorde wat nie sigwoorde is nie, moet jy nou vir hulle leer? Daardie woorde moet ek aanleer. Ek skryf het gemoonlik op splitskaarte. Bijvoorbeeld soos in Floyse partijkie, was daar woorde soos partijkie, mama, speelgoed, al daardie woorde. Nou daardie woorde moet ek eers aan die leerlinge, ek wys die flitskaart, en dan moet ek het vir die leerlinge sê, en hulle herhaal dit na my, en herhaling het vir my al geleer, dat kinders dit langer onthou. En as die kind die woord gesien het, en ek het herhaal, en die kind het herhaal, gaan die kind dit baie langer onthou. So, dis die breedte van woordeskat, is hoeveel woorde ken hulle. Wat is die diepte? Die diepte beteken, hoe goed die kind daar die woorde ken. Dit is baie belangrik. So, dit is nie net hoe goed hy dit ken nie, maar dit is ook kennis wat hy in die wêreld opgedoen het. In die wêreld beteken in die huis waar hy groot word, in die klas, hoe goed hy daar die woorde ken. En die onderwyser is altyd die persoon wat daar die aspek kan uitbring. Deur elke dag daar die woorde te herhaal, dit teen die letterlijn te sit, dit af te haal, miskien een woordje op die kind se vingertjie te sit en vir die kindjie van kindjie te vra, hierdie woordje is hierdie. Kan jy die woordje vir jou sê? Hierdie. Nou morgen gee ek weer daar dieselfde woordje. Morgen gaan jy daar die woordje ken. En dan word daar die woordje hierdie op die letterlijn onder die H geplaas. Die kind moet ook die letterlijn ken, en die kind moet ook die beginwoord van, beginklankie van die woordje ken. Dan gaan die kindje die woordje langer onthou. Maar ons ondervinding is in meeste van die skole en in die klasse, het die kinders nie die breedte of die diepte van die woordeskatie. En daarom is dit baie belangrik, dat die onderwysers die woorde vir hulle aanleer, sodat hulle woordeskat kan uitbrei, maar hulle kan ook weet wat om met daardie woorde te doen. En dan later gebruik ons ook selfs een klein woordeboekie om die woordjes aan in te skryf. En so onthou die kind die woorde nog langer. Baie dankie. En ons gee dit ook natuurlijk vir thuiswerk. Baie dankie, Leen.